Op 'n reënerige Vrydag het Dries Visser sy gaste verwelkom by sy Dries Visser Purebred Wildsveiling. Ons het met verskeie persone gesels voor die veiling begin het. Ek dink dit is gerusstellend om te sien dat oor die afgelope 3 weke wat ons veilings gehou het, om te sien dat die diere baie goeie gemiddelde pryse reg deur die bank behaal en ek dink goeie genetika bewys nog steeds dat hulle goeie pryse behaal. En op die uiteinde van die dag is dit tog die mark wat ons bedien en ek dink dit is wonderlik om te sien. Yes, ek dink oom Dries het ongelooflike goeie diere vandag op die veiling en ek dink dit kom uit jare se teeling uit en dit bewys weer eens dat wanneer jy effort insit, dat jy iets uithaal op die uiteinde van die dag. As 'n ou kyk na die swart-wit pens wat vandag hierso op is, is dit ongelooflike diere met diere met ongelooflike horinglengtes, lyfgrootte en wonderlike fenotipiese diere wat opkom. So ek voorsien dat dit baie goed sal gaan met sy diere en ek dink as 'n ou kyk na die ander spesies van die gasverkopers ook, het hy van die top diere gaan uitkies vir hierdie veiling van die gasverkopers. So nee, ek voorsien dat dit 'n baie goeie veiling sal wees. Die opkoms lyk goed en hier's 'n klomp lekker nuwe kopers ook. So ons hoop dit gaan goed vandag. Dries Visser is 'n bekende wildsboer. Ek dink die kwaliteit van die veiling is, hy het gaan topkwaliteit gaan selekteer in die mark en ons is regtig dankbaar dat ons hier, jy weet, ons het drie roanverse dragtig van King Arthur, 32 en 6 agte roanbul. En ja, ek dink die kwaliteit is daar. Ek dink ons gaan hopelik goeie pryse kry en sien uit daarna. Ek dink na die eerste paar veilings is die eerste kommentaar wat ek wil maak, is te sê dit reën in die land. En dit maak ons almal opgewonde. Dit maak ons tevrede, dit maak ons goed voel, dit maak ons positief. En as wildsboer is ons baie opgewonde oor die toekoms. Ek is baie tevrede met wat in die paar veilings gebeur het van die begin van Februarie af. Ek dink ons is in 'n sekere tendens en ek dink as ons ons markte kan nou vasbepaal en ons pryse vasbepaal, gaan ons 'n baie baie goeie jaar hê. En ek is bly vir elke boer wat se plaas nat is en dit is 'n voorreg hier om by Dries te wees. Ek dink Dries is by uitstek 'n teeler. Daar's 'n verskil tussen 'n teeler en iemand wat net 'n wildsboer is. Ek dink hy weet hoe om bulle te teel, hy weet hoe om koeie te teel en ek hoop hy het 'n reuse suksesvolle veiling vandag. Dit is 'n besonderse dag vir ons. Jy weet, ons het 'n lang pad gekom om te wees waar ons vandag sulke kwaliteit diere te kan aanbied. En so vir ons is dit 'n besonderse dag, maar sonder julle ondersteuning hier is dit nie moontlik nie. So vir iedereen, elkeen sê baie baie dankie vir die opoffering en die moeite wat julle gemaak het om hier te kom. Let's put it the flag at 50. There we have. Is there any advance, guys? It's round the ring and their time at 50 place and stuck at 50,000. Any advance all through at 50 and all done. 50 place and stuck, baie baie dankie. At 1.5 van Bulle, time at 1.5 and make a sum at 1.5 van Bulle now at 1,500,000. She's stunning here at 1.5 million there. She's going to be a 3-1 at 1.5 daar at 1,500,000 and the hammers up and now at 1.5 million, 1,500,000 all through this time and all done. 1.5 and that's a big big hand there, baie baie dankie. We have a bit of 2 million. We start at 2 and now 2.2. Where we have them now? 2.2 we got there. I got a 5 5 number 2.5 and they're going to 2.5 and there we have there now. 2.5 number 2.5 and they're going to 2.5 and have the time at 2.5 and but they now I got to make a sum of 2.5 and 8 but they now at 2.8 million. I got to make a sum, I got a 2.8 and there we have 2 up and off now. I got a 2,800,000. I got to make it now. Look at the bulls in front of you now. I got a 2.8 million there. I got to make a sum of sell at 2.8 million. What do we see here? At 2.8 million now. At 2.9, thank you, sir. The is right here at 2.9 million. I'm going to make it sell some at 2.9 number at 2.9 million now. The is right here at 2.9 at 2.9. I'm going to make it sell some at 2.9 number at 2.9 million. Look at the opportunity at 2.9 is what we got going there. And the is right here. There's a bit over here. There's a bit over there, I think. There we go. Is that a bit there? Right in front of you. 2.9 here. Now, thank you. 3. 3 million. And the is right here at 3, 3, at number 3, number 3 million, at number 3, number 3 million now. The is right here at 3, 3, at number 3 million, the number 3 million there. The is right here at 3 million. I'm going to make it now, get a sum 3 million. And the is right here at 3 million, at number 3 million, sir. And the hammers up and down here. What an opportunity now. And we're going to make a sum of sell the sum of 3 million. And the hammers up and down there, folks. Anyone's going to make this time at 3 million. We have it at 3.1. We have there 3.1 million. 3.10 we got there now. At 3.10 we have two now. At 3.2 million. I'm gonna make a sum, sell the sum at 3.2, number 3.2. I'm gonna make a sum, sell the sum at 3.2, number 3,200,000. I'm gonna make it here, the bidders right here at 3.2. And to make a sum now at 3.2, at 3,200,000. I'm gonna sell the sum at 3.2 now. Are we through? At 3.2 million we got guys on the hammers up and done this time. 3 million and 3, 3.3, 3.3 we be, 3.4, at 3.4 with the sum at 3.3. What do we say at 3.4 million with the sum at 3.3 number the time? At 3,400,000 going to be sum at 3.3 number 3.4. Right this side we have over there and 5, 3.5 sir, at 3.5 million C6, at 3.6 now. The bid is right there at 3.6 million. I'm going to make a sum of sell the sum at 3.6 now at 3,600,000. How are we through? At 3.6. 3.6 million is over there at the flag. 3,600,000 folks. Fair warning. All through. Top opportunity at 3.6 and all done. 3.6 million, 3.6. Thank you very much. Let's give a big hand there. Baie, baie dankie. Ons is Oesie Game Breeders. My dogters is baie betrokke in die boerdery. Ek is baie opgewonde oor vandag se prys wat ek gekry het vir Matuna as 'n uitstekende bul en ja, Dries Visser is vir my soos 'n pa en ek is baie dankbaar dat hy my ondersteun het. Hy het definitief 'n pluspunt vir sy kudde. Ek boer in die Otjiwarongo district, dis waar my plaas is. Ek het vroeër met bees geboer, maar ek het nou 4, 5 jaar terug met wild begin. Ek het witpense, ek het roans, ek het Livingstone Elande, Tsetsebee en Lechwe. Right, in die eerste plek het oom Dries ongelooflike mooi diere. Die Zambiese bloedlyn wat hy het, het ons nie in Namibië nie. En daai spesifieke pakket wat hy verkoop het, dis 'n groot geleentheid vir my. Daai tipe bulle het ons nie in Namibië nie. So om saam met hom te teel is 'n voorreg. Ek is deel van Waterberg Plateau Game Breeders. Ons hou 'n veiling die 20ste Mei in Namibia, Otjiwarongo District, by 'n plaas met die naam Otjiwa Game Ranch. Nee, ek wil vir al die mense wat vandag hier was baie, baie dankie sê. Ons waardeer dit vir al die moeite wat hulle gehad het om te kom. Dit was wonderlik om soveel mense te sien en my mede-verkopers ook baie bedank vir die diere wat hulle opgesit het. Op Oom Dries se veiling was daar ook 'n paar dames wat bemarking gedoen het vir WRSA. Ons is vandag so aangetrek omdat ons WRSA se gala diner bemark wat nou oor 'n maand gaan plaasvind by The Ranch Hotel in Polokwane. Dit begin die 24ste Maart met 'n konferensie, 'n heeldag konferensie, en die aand is daar 'n informele funksie wat die tema het as Under the African Sun, en dan Saterdagoggend gaan die konferensie voort en dieselfde tyd wanneer die konferensie voortgaan, is daar ook 'n damesoggend vir die dames en dan die aand is die wildboer van die jaar en dan ook die aand is die wildboer van die jaar en dan ook die gala diner, en die tema vir die gala diner is dan 'n maskerbal en dit is hoekom ons hier is vandag.